Na 26 jaar van demokrasie word daar nog steeds van my verwag om terug te staan en om verskoning te vra vir iets waarin ek geen aandeel gehad het nie. My reg tot Suid-Afrika se blou hemele, tot haar ver verlate vlaktes, word ontken deur 'n regering wat my sien as onwelkom. Maar ek staan vandag op Suid-Afrikaanse grond, as 'n jong burger van die wonderlike land, wat geleenthede skep vir almal wat hier woon. En as 'n jong Suid-Afrikaner wil ek help bou aan 'n toekoms en leer uit 'n verlede en nie net afbreek maak daaraan nie. Kom bou saam met my. Bou saam met my. Sluit aan by die VF+ Midvol Jeug. Sluit aan by die VF+ Midvol Jeug.